Ek het al 41 kg verloor, kobai vet nooi, en hierdie is van my gunsteling ontbytgeregte. Dis vinnig, dit is suiwelvry en dit is baie lekker. So jy gaan 3 eiers vat en jy gaan dit saam klits en dan vat jy 3 worsies, viennas, chicken viennas. Jy kan sout ingooi en speserye. Ek het net so klein bietjie sout ingegooi. Verkieslik pink en malayan sout, maar ek het nou nie van dit vandag nie. Ek het 1 groot ei gevat en hom fyn gekap. En dan werk ek net alles saam goed deur en dan gaan ek 'n silikoon muffin pan spuit met spray en kook en dan gaan ek dit net inskep. Nou my hierdie mengsel het vir my 5 muffins gegee. En dan wat jy dan doen is jy skep dit eweredig in die houertjies in. Onthou om seker te maak dat die geklitste eier ook genoeg in elke gaatjie ingaan, anders gaan hy nie hou vas hê nie. Want dit is baie baie ekstra goodies wat hier in is. Nou vir die van julle wat so lief is vir kaas, julle kan kaas ook bysit. En 5 minute in die mikrofoon, voilà. Vir nog lekker resepte, gaan kyk gerus na my vetnooi vreugde ontbytresepte boek op my webblad www.talita.co.za. Dis 'n propvol heerlike resepte boek, vol lekker resepte met Bybelversies en alles wat jy nodig het. Lou Kaap Afrikaans www.talita.co.za. Dis nou tyd om aan te sluit by Kobai Vetnooi. R370 aansluiting, R120 'n maand en ek gee vir jou alles die